Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, baie welkom al ons kykers hier op die woord, ons erediens tyd saam. Nou vandag is opstanding Sondag en een van die grootste geskenke van Jesus se lewe is jy se erfgenaam van daardie lewe. So ons gaan praat oor jou erfporsie. Wat erf jy by Jesus? Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ek glo en ek vertrou dat jy het 'n goeie Paasnaweek. Vrydag beklemtoon die kruisiging van Jesus en dat hy vir ons gesterf het, sy lewe vir ons gegee het. En ek dink ons almal is oorweldig, nê, jou winkels, die vakansie, alles die Paashaas en al die ou speelgoed rondom, die hot cross buns, kruis op die ban natuurlik, die kruis van Jesus. So al die goed het gepraat oor die kruis van Jesus, dat hy vir ons sy lewe gegee het, dat hy gesterf het, maar baie belangriker is die opstanding Sondag. Nou, tradisioneel in Suid-Afrika, en ek sê het net in Suid-Afrika, is Goeie Vrydag propvol kerk. Nee, ek bedoel, allemaal, die kry nie sitplek nie, ook hier by ons, die kry nie sitplek nie. En dan kom opstanding Sondag, en dan hou mense vakantie, en dis 'n lang naweek, en bla bla bla, en die kerk is minder vol. Nou, tradisioneel in die kerkwêreld was het eintlik opstanding Sondag, waar die groot dienste was. Net vir interessantheid, baie mense vra, hoekom hou ons Sondag kerk, as die eerste Joodse kerk, of die Joodse godsdienst, eintlik die Sabbat op 'n Saterdag is. Baie belangrik. Nadat Jesus opgestaan het op 'n Sondag, het die vroeë kerk, na Petrus hulle, en soos vir die kerk gegroei het, het hulle begin om op 'n Sondag kerk te hou, want hulle het elke Sondag gevier, hy leef, hy het opgestaan. So dis waar het verander het, laat Sondag die dag word van kerk, omdat ons gevier het, dis die opstanding van Jesus, hy leef. Nou, ons gaan vandag praat oor alles wat jou toekom, omdat hy die dood het opgestaan het. Ek bedoel, hier is die verskil, mense, en hierdie is baie belangrik. Hierdie is die verskil tussen Christendom en alle ander godsdienste, is die feit dat hy nie net 'n goeie mens was, 'n profeet was, 'n leermeester was, of enigiets, hy is God. Hy het die dood oorwin. Hy leef. Hy kan iets met jou sonde doen. Hy kan iets met jou dood doen, hy kan iets met jou lewe doen, wat sinneloos is, of wat leweloos is, wat passieloos is, hy kan vir jou lewe bring en lewe gee. Hy is die enigste wat dit kan doen, mense, dit is net Jesus, wat opgestaan het uit die dood oorwin het, alle forme van dood oorwin het, en die naam gekry het, bo elke naam. So vandag, opstanding Sondag, is die kern van Christendom. En daarom celebreit ons elke Sondag kerk. So elke Sondag is eintlik 'n celebration van wat vandag gebeur. Hy het opgestaan uit die dood, hy het die dood oorwin, hy leef. Nou, daar is fantastiese flieks in die al gemaak. Ek dink aan die fliek Risen byvoorbeeld. Wat net 'n storie is van die soldaat wat bygestaan het toe hy die dood het opstaan. En hoe dit sy lewe geraak het, en hoe hy moes 'n ondersoek instel of die liggaam gesteel is, en wat gebeur het, en wat daar aangegaan het, en net hoe het wys die effek van, as jy die opgestaande Jesus sien, en met hom begin 'n gesprek voer en 'n verhouding het, hoe dit jou hele lewe verander, alles wat jy gedoen het verander. So, ons gaan vandag bietjie kyk,
Omdat hy uit die dood het opgestaan het, omdat hy vir ons gesterf het en hy leef, het hy ons erfgename gemaak van al sy beloftes. Nou, kom ek sit erfgenaam vir jou in context met die reeks waarmee ons besig is. Ons is besig met my boek Val en Opstaan. Almal van ons in die lewe kry seer, gaan deur dinge, beleef trauma, teleurstelling, al die klas van goed, en dan moet jy vinnig opstaan en weer aangaan met jou lewe, en dan moet jy vir 40 dae werk doen. Nou, ons het al 'n bietjie gekyk na die werk, nee, wat jy vir 40 dae, 40 maande, 40 jaar, wat ook al, moet jy werk doen tot by jou hemelvaart. Nou kan ek gegou noem, hemelvaart is die dag wanneer jy gesond is, is die nuwe jy. Hemelvaart is iets van nou begin jy weer 'n verskil maak, jy begin bedien, jou pyn is weg, jy het dit opgegee vir die Here. Hier is woorde wat ek wil hê jy moet werk. Hoe lyk jy of hoe wil jy lyk by jou hemelvaart? Wat se tipe mens wil jy wees? Jou pyn, hoe moet dit jou positief verander dat jy 'n nuwe mens is? Dis jou erfporsie. Hoor mooi wat ek sê. Jou erfporsie is 'n nuwe jy. Jou erfporsie is 'n beter jy, 'n gesonder jy, 'n sterker jy. En jy wat kan nee sê vir verslawings en wat kan nee sê vir sonde en versoekings, 'n jy wat krisisse beter hanteer, konflik beter hanteer, 'n jy wat geloofsaanvalle, versoekings beter hanteer. Hier is die vraag. Het jy 'n prentjie van hoe gaan jy lyk by jou hemelvaart? Dis jou erfporsie. Ek en jy moet 'n duidelike prentjie kry van hoe lyk 'n beter ek. Hoe lyk 'n ek wat iets geërf het by Jesus? Wat erf ons? Ons erf nuwe lewe. Ons erf nuwe drome, ons erf sy gees, ons erf sy krag. En hier's my probleem wat ek baie keer met Christene, met ons, met myself het, is ons het nie 'n duidelike prentjie hoe lyk 'n beter ek nie. As ek vir mense vra, hoe lyk 'n beter jy? Ek wil net bietjie minder kwaad word, of ek wil net bietjie minder vloek, of ek sal like om net bietjie meer kerk toe te gaan. Dis sulke vae antwoorde. Hoekom? Want ons weet nie wat ons erfporsie nie. Ons weet nie wat kom ons toe nie. Voordat ons gaan kyk wat ons toe kom, net gou skrifte wat vasmaak dat jy se erfgenaam van hierdie onbeskryflike nuwe jy. Vinnig Romeine 8 vers 17, hy sê, en omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God. Erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Hy sê, net soos wat Christus gesterf het, opgestaan het, ons het deel aan sy lyding, het ons ook deel aan sy heerlikheid, sy hemelvaart. Ons het deel daaraan. Ons is erfgename van al die beloftes. Nog eenetjie, Galasiërs 3:26, hy sê, julle is almal God se kinders, deurdat julle in Christus Jesus glo. Almal wat deur die doop van met Christus een geword het, se lewe word nou heeltemal deur Christus bepaal. Nou is daar nie langer sprake van Jood of Griek, slaaf of vryman, man of vrou nie. Julle is tog almal een in Christus Jesus. En dan hierdie woorde. Verder, omdat julle aan Christus behoort, is julle die nageslag van Abraham en dus erfgename van al die beloftes. So ek en jy is 'n erfgenaam van die belofte. Die belofte van in Christus is al ons sonde vergewe. In Christus het ons nuwe lewe, nuwe kanse. Kom ons praat oor hierdie konsep erfgenaam. Want weer 'n keer, ek dink nie ons besef wat dit beteken nie. As ek en jy 'n erfgenaam is, beteken dit die volgende. Jy kry 'n oproep van 'n prokureur op 'n dag en sê geliefde so en so of wie ook al kennis so en so is oorlede. En jou naam staan in die testament, dat jy gaan iets erf. Jy verstaan die konsep van erfgenaam, nê? Jy erf iets. Nou sê jy vir die prokureur, nou hier's baie mense se storie. Ja, joh, dis grait dat jy my bel en sê ek erf iets. Weet jy, ek het so pas nou my werk verloor. En dit gaan verskriklik sleg hier by my huis. En ons gaan dalk ook ons huis verloor omdat ek nie meer 'n werk het nie. En my vrou is baie kwaad vir my omdat ek my werk verloor het en ons nou die huis gaan verloor. En dan sê die ou vir die prokureur, so baie dankie dat jy my gebel het dat ek 'n erfgenaam is. Maar weet jy wat, ek het nou groter probleme. Ek het my werk verloor, ek gaan my huis verloor, ek gaan dalk my vrou verloor, my kinders, almal is kwaad vir my omdat ek my werk verloor het. So dankie vir die oproep, maar ek stel regtig nie belang nie. Dis wat ons met Jesus doen.
Jesus bel ons en laat weet ons, jy is my erfgenaam, jy is mede-erfgenaam saam met my, van al die beloftes in die Bybel, jy kan 'n duidelike prentjie skets van wie jy kan wees in Christus, jy kan 'n nuwe jy decorate, jy kan 'n nuwe jy gaan droom in Christus in die skrifte, jy kan 'n nuwe lewe aan mekaar sit saam met my, dan sê ons, maar jo, liewe Jesus, jy weet nie, ek is 'n slaaf van drank, jy weet nie, ek is 'n slaaf van sonde, pornografie, of ek is nou net geskei, of ek het nou net my werk verloor, dankie dat jy my gebel het en sê ek is erfgenaam, maar ek het nou soveel probleme, dat dit maak nie vir my sin nie. Kom ons sê, jy is daai persoon, en die prokureur aan die ander kant sê, wel, ek wil dit eintlik vir jou in jou gesig sê, as jy voor my sit, maar kom ek sê gou vir jou wat hier in die testament staan, jy erf 10 miljoen rand, so ek dink, jou werk wat jy nie meer het nie, is nie meer een probleem nie, die huis wat jy dink jy gaan verloor, ek dink jy kan hom nou betaal, jou vrou, ek dink met 10 miljoen rand kan jy mama uitvat vir ete, sy gaan weer van jou hou, en dan hou jy aan vir die prokureur, sê, ja, dis great, ek erf het, maar weet jy, ek het nou 'n krisis, my vrou is kwaad vir my, ek het my werk verloor, dis great, jy sê, ek erf vir die goed, maar nou, nou sit ek sonder werk, hoor jy, hoe simpel klink het, as het prakties hier op aarde gebeur, dat jy aanhou vaskyk in jou huidige tydelike probleme en omstandighede, terwyl jy eintlik 'n erfgenaam is en jou erfporsie jou hele lewe kan verander. Dis presies wat ons geestelik ook doen. Geestelik is ons erfgename in Christus. Ons is nuwe mense. Ons kan nee sê vir sonde en versoekings. Ons kan ja sê vir 'n geesgevulde lewe. Ons kan ja sê vir 'n doel, 'n purpose, 'n bediening. Ons kan ja sê vir 'n droomlewe. Maar dan kyk ons vas en sê, ja, maar die prokureur verstaan nie my lewe, my foute, my sonde, my geskiedenis, alles waardeur ek is, al my tekortkominge. En ons hou aan karring en sê vir die prokureur, hoekom ons nie goed genoeg is om die erfporsie te kry nie. Hier is die antwoord. Jy kry die erfporsie verniet. Dis genade. Dis omdat Jesus vir jou gesterf het en toe die persoon sterf, toe kom die testament in werking. En ons noem het vandag as jy jou Bybel opmaak, die Nuwe Testament. Dis die Nuwe Testament. Wat sê die Nuwe Testament? Jy is meer as oorwinnaar. Jy is geesgevuld, jy is geroep, jy het gawes. Jy gaan verewig saam met God wees. Die Nuwe Testament sê alles wat jy kan wees. As jy vir my vraag, Andries, hoe vind ek uit, wat is die testament? Hoe vind ek uit, wat erf ek? Nou, hier is vir jou antwoord. Jy kan enige boek, bladsy, hoofstuk in die Nuwe Testament gaan lees. Matteus, Markus, Lukas, al die briewe, Johannes, Romeine, al die goed, Galasiërs, Korinthers, Judas, jy kan enige stuk gaan lees. En jy kan begin neerskryf erfporsie. En al die beloftes wat op daai bladsy staan, is jou erfporsie. Nou as jy ons land se wette ken en al die goeders ken, sal jy weet, 'n testament is 'n bindende wettige kontrak. En jy verander 'n testament amper onmoontlik in ons land. Hoekom? Want die persoon wat hom geskryf het, geonderteken het, wat gesterf het, dit was sy laaste wens. En jy kan nie teruggaan daarop nie. Maar maak nie saak al, is jy die wettige vrou en die ander vrou erf, maak nie saak of jy die kind is en die ander kind erf, maar jy kan nie teruggaan nie, want die testament staan vas. Nou mense, hoeveel te meer staan die testament van God en Jesus Christus vas, wat sê wie jy is, wat sy drome vir jou is. Nou, ek wil net vannacht, ons het gesê, Israel, help ons baie met wat is die werk wat ons moet doen in die 40 dae, nê? Nou, Israel het ook 'n testament gehad. Toe hulle uit Egypte uitgekom het, het Moses, die volk, die 12 stamme van Israel, vir elkeen precies gesê wat hulle gaan erf. Hy het vir elkeen gesê, right, jy gaan daai stuk grond kry, daai rivier, daai berg, daai landgebied, daai dit, daar is jou stuk grond. Benjamin, daar is jylle grond. Manasse, daar is jou grond. Issachar, daar is jou grond. Precies hulle erfporsie vir hulle uitgestip. En toe hulle kom voor die beloofde land, om hulle erfporsie in besit te neem, toe kom hulle voor die eerste moeilike uitdaging. En het was Jericho geweest. Want het hele historie van Jericho, om die muur van Jericho, daai sing liedjie wat ons gesing het, dan moet jy elke dag om die muur geloop het, doodstil geblei het, niks gesê het nie, vir 6 dae lang, nou hier wil ek hê jy moet gou luister,
Hoe neem jy jou erfporsie in besit? Dis jou wettige, genadige, liefdevolle geskenk van Jesus. Prokureur bel jou, Jesus bel jou, sê, hier is my erfporsie. Hy sit die Nuwe Testament Bybel in jou hande en sê, hier is jou erfporsie. Nou begin jy lees, jy is meer as oorwinnaar. Sterker is hy wat in jou is, as hy wat in die wêreld is. Jy is vol van die gees, vol van die krag, vol van gawes, vol van liefde, vol van genade. Hy hou niks teen jou. Jy lees al die beloftes en jy denk, it's too good to be true. Hoe neem jy jou erfporsie, jou grens, jou grondgebied? Hoe neem jy het in? Net soos Israel. Dag vir dag gehoorsaamheid. Elke dag as jy daai skrifte lees, is dit so goed soos jy loop om die muur van Jericho. En hier is nou, kom ons speel hy storiekie, ons nog so 1 minuut of 2. Kom ons speel hy storiekie oor. Nee, die eerste dag, allemaal is opgewonde, die hele volk Israel gaan om die muur van Jericho loop. Die reel was, hulle mag niks gesê het nie. Hier is een moeilike enekie, nee. So hulle loop om die muur van Jericho, mag niks sê nie. Jannie kyk vir Pietie, Pietie kyk vir Sanne, allemaal kyk, die stap hulle, om die muur van Jericho. Is maandag, is lekker, is makkelijk. Wow, is great. Ouma is te oud, ouma kon nie saamstap nie, ouma bly by die huis, ok? Nou kom hulle die maandagmiddag na die muur van Jericho, kom hulle by die huis aan, ouma vra, hoe was het? Ouma, het was great geweest. Die muur is so groot en Jericho is so great, ons erfporsie, ek as Christen, is so amazing, is so lekker om die Here te dien, hy is so lief vir my, hy vergewe my, dis, na ouma, dis great. Dinsdag kom, so loop weer om die muur, ouma moet stil bly. So hier en daar mor iemand so bykie in. Joshua alles skree, hey, sê ons bestil bly. Okay. Kom dinsdagmiddag by die huis by ouma. Ouma sê, hoe was het? Sê, het was lekker, ouma. En, wat het gebeur? Niks, ouma. Het is maar net geloop, ouma. Is het? Niks gebeur nie. Niks kraak in die meer nie. Niks. Nee, ouma, het is net geloop. Hier kom woensdag. Woensdag mor bykie meer mense. Nou, hulle wil nie meer stil bly nie. Meer mense begin in die gange stap en sê, ek meer kraak nie, kerk dit, die leierskap dat, jy weet nie of het werk nie, ek lees Bybel, ek bid, niks gebeur nie, my lewe bly maar dieselfde, stap, bor, kom by die huis, jo, ouma, ek weet nie, het was vandag nie so lekker nie, meer mense het begin moan en kerm en, weet, daar is nie kraak nie, die fondasie skit nie, niks gebeur nie, stap mama, kan jy dink, hoe voel Israel teen Vrydag? Kan jy dink hoe moan en groan hulle oor die kerk en die leierskap en die ouderlinge en die land en die regering en hulle moan oor alles want hulle moet na al 5 dae stil bly en net stap en geen kraak, geen bewys nie. Hier is die probleem waarom baie mense nie hulle beloftes inneem van hulle erfporsie nie. Dit vat dag vir dag se gehoorsaamheid en ons wil nie daai werk doen nie. En jy het elke dag my Bybel lees en bid en 'n verhouding met die Here. Ek soek elke dag spaaks, elke dag met die bakstene val, die mure, ek wil lawaai, ek wil skree, ek wil mal gaan. Hey, stap net die paadjie, wees net gehoorsaam vandag. Sal wat die Here vra. Nou Saterdag dink ek was een van die moeilikste dae. Nee, nou stap, niks gebeur nie. Hier kom Sondag, die 7de dag, wat moes hulle doen? Die 7de dag moes hulle 6 keer, of wat 7 keer op 1 dag in die rondte stap. Ek bedoel, nou moet hulle alles doen wat hulle van maandag gedoen het, tot en met Saterdag, moet hulle alles oordoen. Kan jy denk hoe negatief was die mense, hoe moan en groan hulle, en moet hulle stilte doen, en dan, aan die einde van die 7de keer, sê die skrif, het die trompette geblaas, en toe die trompette blaas, moes die hele Israel juig en skree, en die mure val in mekaar, dat is allemaal in die story. Hier is die vraag, gaan jy so glo in jou erfporsie, dat die dag as die trompette blaas, gaan jy saam skree en juig? Die trompet, kan die trompet wees aan die einde van jou lewe, en dan erf jy als. Die trompet kan nou blaas, en jy moet God dan bid met alles binnen in jou. Die vraag is, glo jy so in jou erfporsie, dat jy elke dag gehoorsaam is, dat as die trompette blaas, is jy reg om saam God te aanbid. Kom ons luister na hierdie volgende lied.
Ek wil saam met mense bid wat wil sê, dankie Here, ek se erfgenaam van al die beloftes, omdat U die dood het opgestaan het, is ek 'n erfgenaam. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om te besef hoe baie erf ons. En help ons om gehoorsaam te wees en net elke dag te doen wat ek moet doen. Om hierdie erfporsie wat my toekom, wat ek verniet kry, in besit te neem. Dankie Here, ons elkeen het 'n nuwe lewe in Jesus Christus. Amen.